Hallo, ek is Melinda Baum en jou mevrou Suid-Afrika vir 2011. Ek wil net die geleentheid gebruik om dankie te sê vir almal se ondersteuning dwars deur my jaar, deur die goeie tye en die slegte. Ek wil net regtig dankie sê vir die sosiale media en die terugvoer wat julle vir my gegee het. Dit is ongelooflik om te voel asof ek nog steeds Suid-Afrika se ondersteuning het deur al die besluite wat ek maak in die lewe. Ek wil nou net ook vir julle vra, ondersteun vir Ramona. Sy is 'n ongelooflike girl met 'n groot hart en ek weet sy gaan my vir wêreld toe gaan verwen. Ramona, as jy nou kyk, weet jy dat ek jou met 'n vergoeie vrymoedigheid ook stuur en met 'n oop hart stuur. Ek weet jy gaan ongelooflike verteenwoordiger vir ons wees en ek weet jy kan dit wen. Ons het jou rug.